Goeiedag en baie welkom. Hierdie boodskap kom uit die hart van NG Kerk Blaubergstrand en dit is vir ons lekker om hierdie tyd met julle te neem. Hierdie reeks oordenkings is ontwerp vir lydenstyd, met ander woorde die 40 dae op pad na Paasfees aan die hand van die werk van Henry Nouwen. Ons noem dit Wys my die pad en ons hoop dat jy elke dag 'n paar minute sal neem om hierdie reis met ons mee te maak. Ons wil julle uitnooi om vir 'n oomblik stil te raak, om te doen wat jy moet doen om rustig te raak in jou hart en stilte te kry vir jou kop. Miskien moet jy jouself verwyder uit 'n besige vertrek of dalk musiek afsit. As jy besig is om te ry, vergeet vir 'n oomblik van alles wat nog in hierdie dag moet gebeur. Neem 'n oomblik om tuis te kom in jouself en ook in hierdie spasie. Ek gaan julle oordeel, Israel, elkeen volgens sy eie optrede, sê die Here my God. Bekeer julle van al julle oortredings, sodat die sonde nie julle val bewerk nie. Laat vaar al julle oortredings en kry 'n nuwe gesindheid, 'n nuwe gees. Waarom wil julle sterf, Israel? Dit is nie my wil dat die mens moet sterf nie, sê die Here my God, maar dat hy moet bekeer en bly lewe. Selfs in hierdie Ou Testamentiese gedeelte is dit duidelik. God se genade is groter as ons sonde. Daar is egter 'n tipe sondebewustheid wat nie na God lei nie, maar na selfbeheptheid. Die versoeking is dan om so beïndruk te wees met ons sonde en swakhede, so oorweldig deur ons tekortkominge, dat ons verstok raak in skuld. 'n Verlammende ervaring. Die skuld fluister in ons oor: ek is te sondig om God se genade te verdien. Hierdie soort skuld lei na introspeksie, sonder om ons oog op God te vestig. Die skuld word later amper 'n afgod, en ironies genoeg, 'n stuk arrogantie. Lijdenstyd is die ideale tydvak om hierdie afgod af te breek en ons aandag opnuut te vestig op ons liefdevolle God. Is ons soos Judas, wat so skuldig gevoel het oor sy sonde, dat hy nie eens meer 'n stukkie van God se genade kon sien nie en daarom sy lewe beëindig? Of is ons soos Petrus, wat met berou en trane na Jesus toe terugkeer? Lijdenstyd is 'n seisoen wat ons op 'n baie spesiale manier kan help om terug te keer na God se genade. Vandag is as Woensdag, die begin van Lijdenstyd. Hierdie is 'n tyd om by God te wees op 'n baie unieke manier. 'n Tyd om te bid, miskien te vas, om Jesus as te ware te volg na Jerusalem tot by Golgotha, tot by die finale oorwinning oor die dood. Maar ons is ook bewus van die verdeeldheid in ons hart. Ons wil die Here volg regtig, maar ons wil ook ons eie begeertes volg. Ons ore uitleen aan die vele stemme wat praat oor prestasies, sukses, bewondering van mense, plesier, mag en invloed. Eintlik, diep binne begeer ons om doof te word vir die baie stemme, om beter ag te slaan op God se stem, die stem wat ons na die lewe roep. Lijdenstyd is soms baie moeilik. Ons weet hoe dit eintlik werk, hoe alles in die lewe 'n besluit is. Daar is geen tye of plekke sonder keuses nie. Die keuse om U pad te volg kom oomblik vir oomblik voor ons. Toch weerstaan ons soms vir God en kies dikwels nie sy pad nie. Daarom die volgende gebed. Bid saam met my. Asseblief, Here, wees toch by my in elke oomblik, op elke plek.
gee my krag en moed vir volharding in hierdie lydenstyd. Wanneer Paasfees aanbreek, wil ek met nuwe vreugde die lewe wat U vir my voorberei het, kan ervaar. U is die getroue God en daarom vertrou ek op U en nie op myself nie. Ons begin hierdie 40 dae van bekering met die oog gevestig op U. Gee ons die krag om te oefen om saam met U te loop, om U stem te hoor, om die boosheid langs die pad te los en met gemak vir die goeie te kies. Ons vra dit deur Jesus Christus. Amen.